En as ek nou moet doodgaan, begrawe my op 'n sandduin tussen bossies met 'n uitsig oor die see. 'n Liter Coke, 'n karton sigarette en 'n boek of twee. Ek is nie baie windmakerig nie, maar 'n donskombers en 'n opblaasmatras sal ook welkom wees. En anders as die massagrafte by Oer of Dachau waar hulle die plek vol prop, dink ek 'n graf is 'n private ding. En is ek boonop te egosentries vir 'n grafskrif soos hier lê Piet en Jan Alleman en sy vrou ensovoorts ensovoorts. Bydien kan ek, wanneer ek eensaam voel, altyd by iemand as gas gaan spook.